Hallo en welkom. Dis ek Tania Schaefer van Schaefer Procreers. Vandag is die eerste van 'n reeks wat ons gaan opneem waar ons bietjie onderhoud gaan voer met verskillende agente, verskillende konsultante en belangrike mense in die eiendomsmark. Hier aan my linkerkant is Christo Slabbert van Rebex Wolme en hy het 'n paar vrae rakende spesifiek ontwikkelingsskemas in Port Elizabeth vir my. Hallo Tania. Dit jy uit, as ek nou by jou kan uitvind, watte rol speel akte besolder in die registrasieproses van 'n ontwikkeling? Wel, ek sal sê, dis eintlik so belangrik as die grond is die akte besolger. Want die akte besolger, of die prokureur kan wein, soos die meeste mense maar die akte besolger ken, is die persoon wat finaal sorg dat die geld so vinnig as moontlik na die ontwikkelaar toe kom. En die akte besorger is die een wat die hele proses aan mekaar sit, wat 'n interaksie het met die ontwikkelaar, met die landmeter, met die ingenieur, ja. Met die kopers, met die kopers se banke, en om te sorg dat alles sinkroniseer en so vinnig as moontlik tot registrasie in die akteskantoor kom, sodat al die kapitale uitleg wat gemaak is weer terugkom en die wins aan die einde van die dag doen die ontwikkelaar dit net basies vir die wins oogmerk en dat hy so vinnig as moontlik sy wins kan inkry. Dankie, baie dankie. Denk jy enige prokureur kan die registrasieproses van 'n nuwe ontwikkeling hanteer? Weet jy Christo, ek sê altyd, ek gaan nie na tandarts toe om my maagdarm uit te haal nie. En so moet jy nie na prokureur toe gaan wat nie ondervinding het in die tipe werk nie. Ja. Ek sê nie jy moet spesifieke akte besorger wees nie, want baie prokureurs praktiseer en hulle is nie akte besorgers nie, maar hulle ken tog die eiendomsreg. Maar jy kan nie 'n prokureur wat heeldag in die strafhof is gebruik om jou akte besorging te doen en dit sal absoluut fataal wees. Net so fataal soos wat jy my, as jy vir my moet sê om jou met 'n misdrijf te verdedig, sal ek dit nie kan doen nie, want ek is nie vertroud met die proses nie, ek is nie geolie in die proses nie. En wat baie belangrik is, is ook jou personeel in jou kantoor, want jy hanteer nie al die oproepe nie. En as jou personeel nie geolie is in die type werk nie, dan skep jy groot probleme vir die ontwikkelaar. En aan die einde van die dag sal dit groot finansiële skade vir hom kan berokken. Ok, baie dankie. Tania, baie mense vra spesifiek, baie ontwikkelaars, vra spesifiek vir Schaefer Procreers. Hoekom sal jy sê is dit so? Weet jy Chris, ek sal sê die groot rede is dat ek absoluut 'n passie het vir ontwikkelings. Daar is my niks so lekker om ontwikkelingspakkette aan mekaar te sit nie. Toe ons mark nog baie aan die gang was in die baai, het ons groot skemas gedoen. Ons het ontwikkelings van 40, 80 eenhede op 'n slag geregistreer. Ja. En daai satisfaksie wat 'n mens kry is absoluut fantasties. As jy weet jou ontwikkelaar, hy skakel jou nie omdat hy bekommerd is, nie net om sy dankbaarheid weer te gee. En die ondervinding wat ons opgedoen het, dat ons self 'n paar honderd townhouses in Port Elizabeth ontwikkel het, sal ek sê het absoluut deurbraak gegee, omdat ek absoluut die behoefte verstaan of die vrees van ontwikkelaars dat hulle lê miljoene rande uit in die aankoop van die grond. Dit vat maande tot hulle geherseneer is, dan vat dit nog maande om te bou. Dat hulle wanneer hulle die eenhede klaar gebou het, dan moet dit geregistreer word. Dan wil hy nie dit en dit hoor nie, van daar se ophou nie. Dan moet hy vertroue in die ontwikkelaar in die akte besorger wat 'n verhouding moet hê met die eiendomsagent. Een verhouding met die landmeter om te sorg die planne inkom, verhouding met die ingenieur vir die sertifikate, ja. Om al die boudokumente by mekaar te sit, sodat die koper se banke veilig voel in die ontwikkeling en dan die registrasie goedkeur sodat van die akteskantoor reg is, registrasie vlot kan verloop. Watter raad kan jy vir potensiële ontwikkelaars gee? Ek sal definitief sê, die groot ding is om nie jou eenhede, jou fases te groot te maak nie. Jou fases moet hanteerbaar wees, jy kry dit eerste plek makliker verkoop, jy kry makliker jou kopers se verbande in plek, jy kry makliker jou planne goedgekeur by die landmeter-generaal, en dan om dit in die Kaap te kry, wanneer jy in die akteskantoor jou fase ingedien het, dan moet jy sorg dat al jou kopers se banke toestemming gee tot registrasie. En die banke se vereistes is verskriklik streng vir al die afgelope paar jaar met die addisionele wette wat opgelê is. Wat beteken dat as jou fase te groot is,
dan kom jy eintlik nooit reg by daai op 'n stadium waar al die banke sê nou is jy reg om te registreer nie. So as jy 5 of 10 of 15 eenhede op 'n slag registreer, vloei jou kapitaal net vinniger. Die enigste nadeel van klein fases is jou landpieter se koste is 'n bietjie hoër, maar dit is klein in vergelyking met hoe vinnig jou kapitaal inkom. As jy ontwikkelingsverband het, jou rente kan jou doodmaak as jy nie gereeld kapitaal vloei in het nie. Dit sal my eerste raad wees. My tweede raad is gebruik 'n eiendomsagent soos jy wat die mark ken. Nie alle eiendomsagente kan 'n eenheid verkoop wat nog gebou moet word nie. Nie almal verstaan daardie proses van jy moet vir 'n koper 'n visie skep en dan moet jy sorg dat die ontwikkelaar aan daardie visie voldoen. So jy moet die hele tyd jou koper rustig hou en jy moet ook dan die proses verstaan en dit is wat belangrik is. Jy kan nie 'n agent wees wat net reeds voltooide eenhede verkoop nie. Jy moet weet, daar's 'n landbouer betrokke, daar's ingenieursertifikate, dat as jy koper sien wie agter geraak, dat jy kan meer en self ook die proses kan verduidelik. Tania, nou my laaste vraag, sal jy sê PE is gereed vir nog ontwikkelings? Ek sal definitief so sê, Christo, want ons het 'n absolute behoefte aan nuwe eenhede na die reses. Het baie ontwikkelaars teruggetree, was te bang om daardie risiko te neem en ek kan absoluut sien, jy kry al hoe meer voelers, al hoe meer oproepe, al hoe meer ontwikkelaars wat beplan. Die grond is relatief goedkoop in Port Elizabeth in vergelyking met ander stede langs die kus van Suid-Afrika. Jy het pragtige see-uitsigte wat nog kan ontgin word. Daar is absoluut tyd vir groei en die banke is weer oop om menings te gee op ontwikkelaars. Ek kan sien die huidige ontwikkelings wat ons in die kantore het, hoe vinnig hulle uitverkoop word. So daar is absoluut, dit wys, daar is 'n behoefte, daar is, jy sal nie met jou stok sit dat jy nie van dit kan ontslaa raak nie. Baie dankie.